gerus aan by kruispad.com se aanlyn erediens. Goeiedag en baie welkom by Kruispad 24/7 se aanlyn erediens. Dankie dat jy ingeskakel het, want dit wys dat jy graag God se woord in vandag se woorde wil hoor. Ja, op 'n manier maak ons elkeen ons harte oop en daar is 'n prentjie wat wys dat ons nie altyd weet hoe om te doen nie. En daarom kyk en luister ons graag hier vir raad. Soms het ons net nie die moed om op te staan en aan te gaan en weer te probeer nie. Want ons weet eenvoudig net nie hoe ons verder moet maak nie. My hele hart glo dat God vir ons elkeen een woord vandag het. Een aanmoedigingswoord om op te staan en weer te probeer en eintlik ons hand in God se hand te sit sodat hy ons kan lei. Het is hier dieselfde God wat nou vir jou kom groet en vir jou sê genade en vrede vir jou. Ons staan hier op 'n prachtige Vrystaatse plaas, die plaas van Mariette en Hein Swart. Nou Hein se naam word tweede genoem, want hy is eintlik nie die boer op hierdie plaas nie. Dis sy vrou Mariette wat hier op hulle prachtige familieplaas aan die boer is. Hoe wonderlik om te sien hoe sy hierdie beesplaas boer nie. En mens sien sommer dat die liefde vir die Vrystaatse grond en die veld en die beeste en die bokke sien jy in haar oë. Hein is nou al vir jare lank deel van die Kruispad direksie en is regtig vir my 'n groot voorreg om hier buite Henneman op hulle plaas hierdie preek te kan opneem. Nou ons sluit vandag ons reeks oor die woestyne af. En eintlik wou ek die preek hier opgeneem het vroegoggend, maar dis so vrek koud hier dat ek gedink het dat in die oggende dat ek het gedink julle sal net my geklap van my tande hoor en nie 'n woord hoor uiter nie. So het ek maar besluit om laat middag terwyl die son daar aan die sak is dit op te neem. Nou gelukkig toe ek by die teks kom vir vandag se preek, toe besef ek dat dit eintlik meer is oor 'n son wat sak. Die einde van die dag vir ons kom aankondig dat dit eintlik beter is. Want soos elke seisoen 'n begin het, het dit ook 'n einde. Sak die son ook oor daardie woestyntyd in ons lewens. Dalk is jou woestyn se son se sak nog nie in sig nie. Dalk is jy geheel en al in die donker daar in jou woestyn. Of dalk is jy glad nie in 'n woestyn nie, of dalk lê jou woestyn nog om die draai. Toch weet ek dat die boodskap van vandag vir elke mens is. Ja, God wil jou ontmoet net daar waar jy is en jou aanmoedig, jou aanvuur, jou aanhits om op te staan en gereed te wees as die son môre weer aan daai kant opkom. Maar voor ons rustig raak en na die teks uit Jesaja 1 uit luister, net so 'n bietjie agtergrond, dat ons weet waar in die woord ons nou bevind. Nou Jesaja is eintlik die boek waar ons lees van God, waar God sy beloftes aan sy volk om in die nuwe land in te gaan, om in die land van melk en honing te arriveer, hoe hierdie belofte van God waar word. Nou hier in hoofstuk 1 word Jesaja opgekommandeer om die volk binne in die land in te lei. Nou dit was nadat hulle vir 40 jaar rondgeswerf het in die woestyn. 'n Roete wat eintlik moes, soos Renate gesê het, 11 dae moes vat. Maar as gevolg van hulle hardkoppigheid het hulle vir jare en jare daar in die woestyn rondgeploeter. Nou ek weet nie of julle kan onthou nie, maar Moses het mos 12 spioene gestuur om by die beloofde land te gaan kyk hoe lyk dit daar. En 10 van hulle het mos teruggekom en gesê, nee, ons kan nie hier ingaan, hierdie ouens is te groot, dit gaan nie werk nie. Maar 2 ouens het mos wel gesê, met God se krag sal hulle dit maak. Nou een van die 2 ouens was Josia,
wat nou die leisels moet oorneem by Moses en die volk inlei in die beloofde land. Nou kom ons raak rustig en vra vir God se gees om ons in te stel en gereed te maak sodat die saad van die boodskap op goeie grond, soos hierdie pragtige breingrond van die Vrystaat, sal val en dat dit sal ontkiem. Die dood van Moses, die groot dienaar van die Here, het die Here met Josua kom praat. Hy was die seun van Nun. Josua was vroeër ook Moses se assistent. Die Here het vir hom gesê: "Nou dat my dienaar Moses dood is, moet jy Israel deur die Jordaan na die land toe lei wat ek self aan hulle gaan gee. Ek maak jou dieselfde belofte wat ek vroeër aan Moses gemaak het. Elke plek waardeur jy trek, sal ek aan julle gee. Jou hele lewe lank sal niemand jou kan oorwin nie. Ek sal by jou wees soos ek by Moses was. Ek sal jou nooit in die steek laat of jou alleen los nie. Wees sterk. Vertrou my blindelings. Jy is die leier wat hierdie volk die land moet inlei wat ek met 'n plegtige belofte aan hulle voorouers beloof het. Wees sterk. Vertrou my met alles in jou. Maak seker dat jy al die wette nakom wat Moses vir jou gegee het. Gehoorsaam selfs die heel kleinste voorskrifte en dan sal jy suksesvol wees in alles wat jy ook al aanpak. Jy moet hierdie wetboek van vroeg tot laat lees. Dink dag en nag daaroor na en maak seker dat jy alles doen wat daarin geskryf staan. Dan sal dit met jou goed gaan. Dan sal jy sukses behaal. Onthou, dit is ek self wat jou hierdie opdrag gee. Wees sterk en vertrou my met alles in jou. Moenie vir iemand skrik of bang wees nie, want ek, die Here jou God, is by jou waar jy ook al gaan." Ek sal so graag in Josua se skoene wil inklim. Soos ek in Hein se skoene hier staan, want ek het nie sulke lekker plaasboots nie. Ja, ek sal graag wil weet hoe hy gevoel het voordat hy die beloofde land ingegaan het. Hy het 40 jaar terug, het hy die beloofde land gesien toe hulle het gaan spioneer daarop. Maar nou is hy ouer, soveel ouer. En die avontuurlustigheid van 'n jong man is al lank al met die pad af. Dalk het die reëse, die groot mense in die dik mure, soos hierdie ou geboue se dik mure van die stede wat rondom die stede was, in sy kop vasgesteek. Hy wonder seker ook of hulle wat die volk van God is, of hulle sterk genoeg is om hierdie mense aan te vat. Wel, ek vermoed hy het geweet hulle is nie sterk genoeg nie. Hy weet dat die volk self te lig in die broek is. En baie keer voel jy dalk ook so. Ons het ook al op paadjies gestap. Ons is al ook 'n paar keer om die blok. Ons het al 'n paar keer in hierdie reëse vasgestap. En baie keer is dit juist hierdie dinge wat ons in die woestyn ingehelp het. Ons ken die uitdagings.
Ons ken die reëse wat eenvoudig te groot is vir ons om te hanteer. Ons weet dat dit alles uit ondervinding. Ons het die T-shirt om dit te wys. Ons het selfs die littekens om dit te wys. Ons kan die padkaart wys waar ons deur die woestyn gestrompel het en omgedraai het en weggehardloop het. Gelukkig het Josia nie toegelaat dat hierdie dinge van die verlede sy toekoms bepaal nie. Hy het nie toegelaat dat die verlede sy spoke sy toekoms beïnvloed nie. Inteendeel, hy het juis die tye in die woestyn toegelaat dat dit hom vorm, dat dit hom bemagtig, dat dit hom sterk maak. En daarom sien hy kans om die volk te vat uit die woestyn uit in die land van melk en honing met reëse en dorpe met dik mure. Sien jy kans daarvoor? Sien jy kans om weer die dinge wat voel jou lewe wil oorrompel? Of dalk het dit jou oorrompel? Sien jy kans om dit weer aan te vat en te kyk of daar nie wel ergens in deurbraak kan kom nie? Wel, as jy bang is daarvoor, is dit nie so onnatuurlik nie. Dis eintlik menslik. Maar Josia sien kans en hy gee gehoor aan sy roeping, want daarom vers 1 is die opdrag. Maak dan gereed. Arise, staan op, kry jouself reg vir die dag wat voorlê, as die son weer daar gaan opkom. As ons as jong mense laat die aand uit was en dan laat die oggend nog in die bed was, het my pa altyd gesê, saans gousblom en smorens molsoop. Moenie in molsoop wees nie. Neem die opdrag wat God vir Josia gee en ook vir ons elkeen kom gee, ernstig op. Moenie toelaat dat jou emosies jou onderhou nie. Moenie toelaat dat die omstandighede waarin jou is, jou onderdruk nie. Moenie toelaat dat selfs die woestyn waarin jy nou is, jou keer om op te staan en die bul of die bok by die horings te gryp nie. Arise. Die son wat nou hier sak, hy kom môre weer op. Môre wanneer die son opkom, is dit dalk juis jou tyd om op te staan uit jou bed. Uit jou spreekwoordelike cozy, warm, beskermde bed en die reus wat daar in jou lewe staan, te gaan aangryp. Josia kon dit doen. Hoekom? Omdat hy besef het, hy hoef die uitdaging nie alleen aan te gryp nie. Onthou hier in Josia 1, is het God self wat praat, en hy sê vir Josia, 'n belofte gee ek vir jou. Ek beloof, ek sal by jou wees. God sê vir hom, ek sal jou nie in die steek laat nie. Ek sal jou nie verlaat nie. Nou hierdie is eintlik 'n herhaling van wat Moses vir Josia en die volk daarin in Deuteronomium gesê het. En ek wil jou vra om mooi te luister. Luister na die herhalings. Nou ek vermoed dat Moses was bang dat sy toebe Josia nie hierdie waarheid deel kon maak van sy mondering nie. En dalk is jy ook so 'n bietjie doof vir hierdie belofte van God, want ons het dit die afgelope tyd keer op keer gesê. Luister nou mooi en maak dit deel van jou hele mondering. Deuteronomium 31 vers 6 sê, hou moed en wees dapper. Moenie bang wees nie. Moenie vir hulle skrik nie, want die Here julle God gaan saam met julle. Hy sal julle nie in die steek laat nie. Julle hoef nie alleen daar in te gaan nie. Vers 7 sê, toe het Moses vir Josia geroep en vir hom gesê, waar die hele Israel die volk kon hoor, wees sterk, wees dapper, jy gaan saam met hierdie volk in die land in, wat die Here met die eed aan julle voorvaders beloof het, om aan hulle te gee. Jy moet hulle dit in besit laat neem. Nou hoor hierso, dis die belofte, die Here sal voor jou uitgaan. Hy sal by jou wees, hy sal jou nie in die steek laat nie, jou nie alleen laat nie, moenie bang wees nie, moenie skrik nie.
keer op keer word dit gesê. Nou blikkies, duideliker kan 'n mens dit nie stel nie. Josia en die volk gaan nie alleen nie. God stap saam met hulle. Inteendeel sê hierdie gedeelte, God stap sommer vooruit en sal die paaie vir hulle gelyk maak. Ook vir jou sal God dit doen. Weet dit. Glo dit. Sit dit in jou pakkie, in jou mondering, in jou arsenaal in. Daar waar die son dalk sak oor jou woestyn, of daar waar dit dalk donker, daar waar dit dalk donker is, weet dat God is saam met jou. God vat jou hand. God is al daar vooruit en hy sal jou help met hierdie dinge wat in jou pad lê. En hiervoor moet ons sterk wees. Ons moet dapper wees. Ons moet moed hê. Verseker moet ons dan sterk staan. En daarom sê vers 3, wees sterk en vasberade. Wees sterk, wees vasberade, sê vers 6 ook. Wees courageous. Gryp die opdrag aan. Vers 7 sê weer, wees veral sterk en vasberade in die uitvoering van die opdragte van God. En vir die derde keer herhaal God dit. Wees sterk. Moenie skrik nie. Moenie bang wees nie. Soos Josia sterk moes wees vir die onbekende. Soos hy vasberade moes wees. Soos wat hy nie moes skrik of bang wees vir die onbekende wat voorlê in die nuwe seisoen, die nuwe land nie. Hier waar die son nou aan die sak is in hulle ou seisoen, in die ou woestyn, moes hy sterk wees. Ek het mee gaan kyk, sommer so vir kort definisie vir sterk. Nou sterk beteken om kragtig te wees of te word bo die gemiddelde of verwagte. Sien jy dat hy toegerus word in die proses om dinge te doen wat meer is as net die normale. Dat hy toegerus word vir die nuwe dag, die nuwe seisoen, om die reëse in jou lewe aan te vat. Daar kan ons sterk staan teen die reëse. Daar kan ons sommer blindelings hulle storm, want ons weet mos, ons doen dit nie alleen nie. Op 'n manier is hierdie 'n opdrag. Ons moet sterk staan. Ons moet opstaan en die dinge gaan vuis en daarvoor wil ek jou aanmoedig om nie 'n molsloop te wees nie. Ek wil jou uitdaag om uit jou pad uit te gaan. Want uitdagings gaan nie vanself net verdwyn nie. Ons moet opstaan. Ons moet vas staan. Ons moet moedig vas staan. Nou om moedig te wees beteken om gevaar of vrees die hoof te bied en te hanteer sonder om terug te deins. Jou oog moet nie eers knip as 'n uitdaging op jou afgestorm kom nie. En dit kan jy slegs doen as jy teruggryp na punt 2 en dit is om te weet, God is by my. Op ons eie kan ons nie stilstaan as die leeu op ons afstorm nie. Maar ons kan dit wel doen as God hier by ons is. As ons weet en glo dat God saam met ons is. Nou dink ek aan die liedjie van my God is so groot, so sterk en so magtig, daar's niks wat my God nie kan doen nie. En dit moet ons glo. Ons moet daai Superman pakkie gaan aantrek. Dis die wete dat jy kan sterk staan met God hier by jou. Dan kan jy courageous wees, soos die Engelsman sê. En die onbekende beloofde land, soos Josia, binne gaan en weet en glo dat hulle dit nie alleen doen nie. Maar met al hierdie aanmoedigings en versterkings wat 3-4 keer herhaal word, dat God by ons is en dat ons moet sterk staan, sê dit 'n ander boodskap. Daar gaan wel reëse wees. Daar gaan wel uitdagings wees. Ek kan ongelukkig nie vandag vir jou 'n boodskap gee van 'n gelykpad wat voorlê nie, of selfs 'n binnebaan vir jou gee nie. As alles maklik sou wees, sou daar nie 3 keer gesê word nie, staan sterk.
moenie bang wees nie. Daarom dat daar ook tweemaal een opdrag hier is. Ons moet binnen die wet van God leef. En dan sê vers 8, dan moet ons ook ons Bybel gaan as een rugsnoer gebruik. Dis hoe jy moet optree. Dit, die woord van God, gee vir jou jou pad. Dis die pad wat jy moet stap, ook in die uitdagingspad wat voor jou lê. Hier waar jou son gesak het, daar oor die woestijn en waar jy opkom, en jy die nieuwe land moet ingaan. Weet dat God jou hart ken. En hy sal nie vir jou een opdrag gee wat jy nie kan doen nie. Maar hier in Godse woord leer jy hom ken. En dan weet jy hoe die manier is, hoe jy hierdie nieuwe uitdaging, hier waar die son gaan opkom, hoe jy in hierdie nieuwe seisoen moet instap. Dit moet ons ook doen. Ons kan nie sê, ek hoor die opdrag dat ek moet opstaan en nie my gereed maak nie. Dit help nie, ek glo en vertrou dat God saam met my by die sonsopkoms morgen gaan instap nie. Dit help nie, nog minder dat ek die challenge opneem om sterk te staan en moedig te wees, maar ek lees nie God se woord nie. Taaikheid gaan nie in die lig kom nie. Want hoe gaan ek nou weet, hoe moet ek die nieuwe pad instap? Daarom, en dit is nou al hoeveel keer, hierdie afgelope paar keer gesê, maak moeite met die woord van God. Lees dit, bestudeer dit, maak een plan daarvan om elke dag daaruit uit te kom. En ja, belangrik, laat toe dat die Gees jou vorm en jou lei en jou help om die regte rigting in te stap. Onthou, just do it. Kom ons maak erns met hierdie boodskap. Kom ons maak ons gereed vir Godse Gees om ons sterk te maak. Ja, as ons hom toelaat, sal hy ons courageous maak, soos wat hy bil daar boek. We were made to be courageous, we were made to lead the way. We could be the generation that finally breaks the chains. We were made to be courageous, we were made to be courageous. On the front lines, standing unafraid. But now we're watchers on the sidelines, while our families slip away. Where are you, men of courage? You were made for so much more. Let the pounding of our hearts cry, we will serve the Lord. We were made to be courageous, and we're taking back the fight. We were made to be courageous, and it starts with us tonight. The only way we'll ever stand is on our knees with lifted hands. Make us courageous, Lord, make us courageous. This is our resolution, our answer to the call. We will love our wives and children, we refuse to let them fall. We will reignite the passion that we bury deep inside. May the watchers become warriors, let the men of God arise. For we will make them be courageous, and we're taking back the fight. We will make them be courageous, and it starts with us tonight. On our knees with lifted hands, make us courageous, Lord, make us courageous. In the war of the mind.
Where are you, men and women of courage? You were made for so much more. Let the pounding of our hearts cry. We will serve the Lord. We were made to be courageous. And we're taking back the fight. We were made to be courageous. And it starts with us tonight, of vandag of waar jy ook al is. Waaroor praat God met jou vandag? Jou huwelik, jou geld, jou verhoudings, jou vriende. Staan op. Vat die belofte dat God by jou is. Wees courageous. Druk jou neus in God se woord. En weet, hy is daar om jou te help waar die son dalk gesak het en waar die son môre verseker gaan opkom. En stap dit in hierdie nuwe beloofde land van jou. En onthou, terwyl jy dit doen, druk dit in die rooi en maak mooi. Groetnis. Tot 'n volgende keer.